Goeienaand, ons gaan voort met ons reeks oor hoe om oor die psalms te bid, en ek gaan baie meer vir jou op die skerm wys van die psalm self vanaand, as van my gesig, en ek hoop het gaan nie vir jou steurend wees nie. So ek wil asseblief hê, dat jy saam met my sal kyk na hierdie prachtige psalm, psalm 32, en die groot vraag is natuurlijk, hoe om psalm 32 te bid? En as jy saam met my kyk na vers 1 en vers 2, dan gaan jy lees, dit gaan goed met die mens, wie sy oortredings nie gestraf word nie, wie sy sonde vergewe word. Wat een wonderlijke moontlikheid vir Christen. Christen is iemand wat ervaar ek het dikwijls al oortree, maar ek kan nie gestraf word nie. Ek kan vergewe word. Kom, ek vraag dit anderste. Het jy al ooit probeer om iets vir die Here weg te steek? As jy dit ooit probeer het, sal jy achterkom, dit werk nie goed nie. Een van die dinge wat ons graag vir die Here wil wegsteek, is ons sondes. Ons het iets gedoen, en net soos Adam en Eva, dan probeer ons om te gaan wegkruip. Ons weet in ons harte, dat die Here heilig is, dat hy nie saam met daar die sonde kan gaan nie. En ongelukkig is dit wat die toestand is van so baie mense vandag. Jy kan nie jou sonde vir die Here wegsteek nie. Nou skryf hy hierdie psalm. Die soort mens met wie dit goed gaan, is die mense wie sy oortredings vergewe is. En dit verduidelik ook vir ons, hoe lyk mense die laste wat mense het, as hulle sonde probeer wegsteek? So ek wil net hê, ons moet net eers weer kyk na hierdie eerste twee verse en vir jou vraag, hoe bid 'n mens dan hierdie twee verse? Want jy sien, as jy oortree, dan wil die duivel altyd vir jou kom aankla. Hy wil vir jou vertel, hoe slegte mens is jy. En daarom moet jy eerstens jouself bewapen, dat die Here jou uitnooi en vir jou herinner daaraan. Hy is die God wat het wil vergewe. Weet jy, hierdie woorde hier, dat het goed gaan met so 'n persoon, het te maak met die seën, die guns van die Here, dat hy daar die een is wat het wil wegneem. Weet jy, hy wil jou oortredinge, wil hy van jou af verwyder. Ons allemaal maak foute, en baie keer volg ons foute vir ons. Dit trek ons neer, dit hou ons terug. Miskien sal jy het verstaan as ek sê, dat is iemand wat dalk 'n rekord by sy werk het, en nou kan hy nooit weer bevordering kry nie. Miskien jy op skole fout gemaak, en daar jy het net gewens, iemand kan net hier instap en daar die skuld net wegneem van jou af. En dis die wonderlike wat God gedoen het met die Here Jesus. As ek jy dus hierdie psalm bid, dan kom ons dikwels onder die oortuiging van sonde en die aanklaer wat vir ons wil vertel, jy kan nie weer na die Here toe gaan nie, en dan moet ons hierdie woorde as 'n belydenis voor die Here bring. David praat nie net van 'n skoon en 'n gereinigde hart nie. En jy weet, as min mense, wie sy harte skoon is vandag, want ons sonde druk ons swaar op ons, ons gewete is. Wat 'n wonderlike genade is dit, as jy kan sê, dit gaan nie gestraf word nie, dit is vergewe, dit is 'n geseënde mens. Wat 'n wonderlike beeld is dit, as jy dus in geloof jou hart voor die Here bring, ek het geen behoefte om het weg te steek nie, ek gaan geen speelietjies mee daaroor speel nie, maak dit my hart oop voor die Here, en ek is broos in sy teenwoordigheid, en die Here sê, geen aanklag meer nie. Wat 'n wonderlike posisie vir 'n Christen om in te wees. Maar as 'n tweede belangrike ding, wat David in hierdie psalm vir ons help, as ons dit wil bid, dan sê hy, daar's toch 'n moontlikheid, dat 'n mens jou sonde wil terughou. En daar's geweldige gevolg, as ek my sonde wil terughou. Hy sê in die eerste plek, my liggaam het uitgeteer. Tweede plek, ek het uitgeroep na hulp, en baie keer roep ons na hulp, maar ons weet nie, dat wat ons eintlik vir die Here sê nie. Baie keer is ons gedrag, 'n manier om te sê, ek soek hulp, ek is vastgevang. David sê 'n derde belangrike ding, hy sê, u hand het dag en nacht swaar op my gedruk. Weet jy, dis 'n vreeslike ding, as jou gewete jou in 'n monster verander. Die Here gebruik dit, sy hand, om so op jou lewe te kan lê. Nou dink net vir 'n oomblik, hoe dom is 'n mens nie om jou sonde toe te hou nie. David sê, daar was 'n tyd wat hy dit gedoen het. En ons weet nie precies wat hy gedoen het nie, en waarom hy dit gedoen het. Miskien kan hoogmoed 'n faktor wees. Partykeer wil ek jy doodgewoon net nie erken, ons is verkeerd nie. En dan, as ek daardie belydenis terughou, weet jy, bring ek net 'n duisternis oor my eie gemoed. Jy is nie geskape om met skuld rond te loop nie, verstaan dit toch. Dis iets wat net die Here van jou kan verwyder. David sê,
My lichaam het letterlik uitgeteer. Weet jy wat gebeur? As jy in jou gees gewig dra, raak het ook sigtbaar aan die buitenkant. Onbeleide sonde, altyd een slechte effect op jou leven. Jy raak uitgeteer. Jy word geestelik iemand wat in een verdroogde situasie is. Maar, David praat nie net oor daardie feit, dat hy in stilte was nie, dat hy uitgeteer was nie. Hy sê, my kracht het opgedroog soos somer, soos water in somerhitte. Wat een prachtige beeld. Kijk, as die Heere ons oortuig van sonde, en ons wil nie daarmee deel nie, dan forceer ons op, om dit net zwaarder op ons te laat druk. David het geweet, hy was verkeerd, hy het geweet, ergens sal hierdie draaipunt moet kom, maar hy wou nie daarmee deel, soos die Heere sê hy moet nie. Kan jy sien, die Heere het jou ver te lief, om jou in sonde te laat aanhou. Hy oortuig jou deur sy gees, hy herinner jou aan sy liefde, maar as jy dit dan ingee nie, dan moet jy dit zwaarder laat druk. Ach, dit is so kostbaar om te kon sien, dat David dan in vers 5 sê, toe het ek my sonde belei. Wat beteken dit om te belei? Belei beteken om met die Heere saam te stem. Dit beteken om het nie weg te steek nie, die Heere weet ons buitendien wat het is. Dit beteken net deur Jesus kon hiervoor betaal het. David sê die volgende, voor die Heere belei ek my opstandigheid. Kijk, wat was hierdie sonde? Opstandigheid, ek wou my nie aan die Heere onderwerp nie. Ek wou dit nie doen op sy manier nie. Die Heere is 'n kostbare belofte is. As jy dit belei, sal ek jou skuld vergewe. En David sluit hierdie gedeelte af met hierdie woord, Selah. Selah beteken stop nou net, dink 'n bietjie na oor wat jy so pas gedoen het. En dit is so nodig, partykeer sê mense, ek kan my nie self vergewe vir wat ek gedoen het nie. Eindelijk is dit nie waar nie. Die waarheid is, jy wil nie die Heere op sy woord neem, dat hy sê, as jy jou sonde belei, hy sal jou vergewe, hy sal jou reinig van alle ongeregtigheid. Kan jy sien, dis hoekom Spreuke 28 vers 13 sê, hy wat sy sonde wegsteek, sal nie voorspoedig wees nie. Verstaan jy hoekom jou sonde moet belei? Kom ons kyk net, wat is die voordeel? Wat gebeur in jou leven? As jy getrou is om jou skuld na die Here toe te bring, nie toe te laat dat die duivel jou aankla en jou wegjaag van die Here af nie. David stel het so. Dis waarom elke gelowige in 'n tyd van nood tot U bid. Selfs vloedwater sal hom nie skielik oorval nie. U is in my skuilplek. U beskerm my teen aanvalle. U laat my oorwinningsliedere sing, Selah. Daarom, as ek en jy oor hierdie gedeelte bid, verstaan jy, ek raak nou eers weer stil voor die Here. Ek verstaan wat dit beteken, dat ek kan glo in skuldvergifnis. Ek verstaan wat dit beteken, dat ek na my Vader toe kan gaan, selfs met my sonde. Al het ek so droog gemaak, die Here is by my. Hy vat ons na 'n tweede groot voordeel. Ek wil jou onderrig en jou die pad leer wat jy moet volg. Maar ek het nou so fout gemaak. Moet net die fout van gister jou weghou van die Here vandag nie. Die Here sê ek wil jou raad gee. My oog oor jou hou. Kan jy sien hoe bid jy nou? Met jou skuld belei. Nou onderwerp jy jou aan hom en jy vra, Here, kom onderrig my nou. Gee my raad. Hou die oog oor my. Die Here sê, moet nie onverstandig wees soos 'n perd of 'n muil nie. Ek wil nie soos 'n dier wees wat heeltyd gedissiplineer moet word nie. Ek leef in 'n verhouding met die Here. Ag, dit is so heerlik om vers 10 en vers 11 te bid. Die goddelose het baie smarte, maar wie die Here vertrou, die omvou hy met sy liefde. En die vraag is, gaan ek die Here vertrou met my mislukking? Gaan ek die Here vertrou met hierdie seer wat ek iemand anders aangedoen het? Net God kan dit herstel. Daarom moet jy verstaan, as jy op die Here gaan vertrou, as jy nou hierdie sonde belei, hy beloof, hy omvou jou met sy liefde, en daarom kan jy 'n lied sing, verbly jou in die Here. Juig regverdig is, jubel alle opregt is. Mag die Here vir jou help, saam met jou gesin, as jy ook hierdie psalm deurbid. Kom ons kyk na ons gebedsonderwerpe. Kom ons dank die Here vir vergifnis. Kom ons vra dat hy ons sal oortuig van sonde, dat ons kan sien wat verkeerd gedoen is, wat het ek nagelaat, wie het ek seer gemaak, teenoor wie het ek nie in liefde opgetree nie. Kom ons vra dat die Here ons die genade sal gee, dat dit wat verkeerd is, ek nie gaan probeer wegsteek nie. Kom ons bid dat mense sal terugkeer na die Here, na die kerk toe. Hierdie tyd van die jaar is dit die salarisonderhandelinge, daar is baie stakings, ons bid daarvoor. Ons bid vir mense wat sonder werk is, die toenemende misdaad.
Kom ons bid vir ons land. Ons weet dat die regerende party tans in 'n leierskapstryd is, veral oor wie gaan die eerste posisie en die tweede posisie inneem. Kom ons bid vir boere wat besig is met voorbereiding vir die plantseisoen. Ons bid vir Eskom, vir die afsluiting. Kom ons bid vir ons gesinne, vir die atmosfeer in ons huise. Ons bid vir hulle wat in die hospitaal is, vir die beroepingsproses. Dankie dat jy saam met ons bid.